Goeiemôre, gemeente. Môre, môre. Het julle almal 'n lekker naweek gehad? Was warm en nou is dit weer koud. So ons vier vandag ons Moedersdag, wat 'n verskriklike spesiale dag is. En ek wil net gou-gou hê, kan ons net vinnig gou-gou ietsie doen? Kan al die ma's net gou-gou opstaan? Al die ma's vinnig opstaan, net vinnig, vinnig. OK, paas, mans, kan julle net omdraai na die vrou wat in jou ry sit en net vir haar dankie sê vandag vir wie sy is? Asseblief, daar moet by elke vrou uitgekom word. Elke vrou moet dalk net 'n drukkie kry of net 'n dankseg. Het elke vrou 'n dankie gekry? Was dit 'n mooi en 'n liefdevolle dankie uit die hart uit? Amen. Ons vrouens is kosbaar en dis hoekom ons hulle vier vandag. Hulle speel 'n ongelooflike groot rol, nie net in die huishouding nie, maar in soveel mense se lewens. So, ek wil graag ons moeder van ons gemeente net gaan oproep om vandag hier by ons te kom staan. Sy lyk verbaas. Net vinnig, ons program is vol, so ons gaan nie afjaag nie, maar ons moet hierdie spesiale vrou van ons gemeente dank vandag. Tannie Elwie, Tannie is regtig voorwaar 'n ongelooflike voorbeeld van 'n moeder, 'n vrou van God, wat die Here liefhet met haar hele hart, haar hele wese. Voor alles het sy die Here lief en dan kom mense tweede en dis 'n voorbeeld vir ons almal. Die tyd, die moeite, ek dink nie julle weet hoeveel liefde, tyd, aandag sy in hierdie gemeente en hierdie mense sit nie. So ons wil haar net vandag dank met 'n klein geskenkie. Dis klein en dit is nie genoeg om dankie te sê nie. Plesier, Tannie Elwie. Kan ons asseblief vir haar 'n groot handeklap gee? Yes. So, hulle het 'n foutjie gemaak op sosiale media. Ek preek vandag. Nee, ek joke. Jy! Julle kan vir oopmaak op Moses 3 vers 15. OK, alle grappies op 'n stokkie, ek beloof ek's klaar. Ek wil graag vir Tannie Annie voorstel aan julle. Sy is 'n free worship danser en dit is regtig so empowering en so, julle sal ervaar as sy dans, dit is spesiaal vir die ma's. So mamas, geniet hierdie dans wat deur die Heilige Gees gevoer word. Elke beweging wat sy maak is gehoorsaamheid uit die Heilige Gees. So geniet hierdie dans wat sy vir julle voorberei het, wat regtig uit haar hart uitkom. En sy wil ook net gou vinnig 'n paar woorde sê en dan gaan sy vir ons 'n pragtige dans doen. Goeiemôre almal. Pastoor Elbie, gemeente, baie dankie vir hierdie groot voorreg om my bediening te kan uitleef. Ek doen dit al meer as 20 jaar. En ja, die liedjie is nou nie spesifiek vir die ma's nie, dit is vir almal, maar 'n ma is daar om ons op te tel. As die ou kleintjies val, dan is die ma daar om ons op te tel. En so is die Here daar om ons op te tel, vir almal van ons. Soms voel ons, I can't do this, I can't do this. Maar die Here is daar om ons op te tel. So dit is You Raise Me Up, so julle sal dalk dink, hoe dans 'n mens You Raise Me Up? Maar ja, mag die Here elkeen van julle wat vandag op 'n plek is en sê, ek kan nie, ek is onder hierdie mat, mag die Here vir julle vanmôre optel. En baie seën vir elke mamma, of dit nou 'n fisiese mamma is met 'n fisiese kind of kleinkind, en of dit 'n geestelike mamma is. Mag hierdie dag vir julle so geseënd wees, maar ook elke dag van die jaar. Dankie. Each restless heart beats so imperfectly, but when you come, I am filled with wonder. Sometimes I think I glimpse eternity. You raise me up, I can stand on mountains. The stormy sea, and I am strong when I am on your shoulder. Oh, you raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Baie dankie Tannie Annie, dit was 'n besonderse bediening gewees. Ek hoop julle mammas is bedien deur hierdie ongelooflike Godgegewe talent. Mag dit regtig iets wees wat julle sal onthou en mag dit regtig iets in julle harte beteken vandag. Toe sy dans toe, besef ek dat dis hierdie sagtheid van die Heilige Gees wat in ons woon en daai sagtheid wat 'n mamma dra, wat sy oorgee aan elke mens wat sy mee te doen kry, haar kinders, haar familie, haar vriende. Ons gaan 'n video speel wat deur van ons gemeentelede gemaak is. Julle moet dit vreeslik geniet. Ek gaan lieg as ek sê is kort, want ek kon nie aan dit sny nie. Dis net alles so kosbaar en so mooi. So, julle moet dit asseblief geniet. Hulle gaan dit vir ons speel, kyk daarna, en dan gaan pastoor vir ons 'n baie mooi gebed doen vir ons moeders vandag. Amen, dankie. Wat is 'n ma? 'n Ma is 'n geskenk van God af en sy is 'n beste vriendin. Sy word gebruik om 'n familie bymekaar te hou in die sagmoedigheid wat sy het. En dis waar die Here ons compassion gee vir almal om ons. Die nederige mense wat ons is gewoonlik die wat mekaar aantrek en daar kan wees vir mekaar. God het vir ons 'n geskenk gegee om 'n ma te kan wees. En daarom moet ons al die liefde en genade wat ons het en in God se genade vashou, vir ander kan uitvoer. En dit is om 'n ma te wees. Dis om daar te wees en om God se liefde aan ons kinders en aan ons huisgesin te gee. Ma maak kos vir my en sy doen alles reg vir my en sy is baie lief vir my. 'n Vrou dra dieselfde naam as Heilige Gees, Parakletos. Vrou is 'n helper vir ons mans. Maar vandag wil ek kom dankie sê vir elke moeder. Julle het 'n spesiale band met elke kind. Iets wat ons as paas nooit eintlik sal hê nie. 'n Vrou word swanger en sy dra daai kind binne in haar vir 9 maande. Iets wat ons mans nooit sal ondervind of sal weet hoe dit gaan nie. Hoe dit is en die belewenis daarvan. Vandag kom eer ek julle as moeders en sê dankie dat julle bereid is dat julle liggame daardeur moet gaan. Ook iets wat ons as mans nooit sal besef nie. Sê vir julle dankie. Ons eer julle. En dankie dat ons deel van julle lewens mag wees. My ma maak altyd die beste pannekoeke. Sy leer ons baie goeders en sy is net die beste ma waarvoor ek kan vra. Vir my is 'n ma iemand wat altyd tyd het om te luister. 'n Moeder. moederhart wat omgee, wat altyd liefde het en altyd plek vir nog. 'n Ma het ek altyd gesien as die een wat jy by kon gaan sit het en kon jou hart gedeel het. En sy was altyd die ene wat die drukkie gegee het, tydig en ontydig. As jy jonk is, soek jy nie partykeer altyd die drukkie nie en dink jy, o nee, nie nou nie, wat gaan die ander sê? Maar as mens ouer word, dan besef mens ook hoe belangrik is. En die dag as jy ook self ouers is, dan besef jy hoe belangrik dit is en wat 'n ma vir jou in jou lewe gewees het. Ek dink 'n ma is die ene wat die kinders bymekaar hou in die huis, wat die familie bymekaar hou en wat die natuurlik die hart het om te gee en daar te wees. Sy stel belang in detail en sy het altyd nog plek vir iemand. Dis my voorstel van 'n ma, hoe ek 'n ma geken het en 'n ma vir my is, en ook hoe kyk na wat my kinders se ma vir hulle is. So. Ma help my en my broer altyd om huiswerk te doen en vra altyd vir ons spelwoorde as daar toetse voor lê. Ma is vir 'n dogter soos 'n beste vriendin en 'n skouer waarop jy altyd kan huil en sy gee die beste raad. Wat beteken 'n ma? Vir meeste mense is 'n ma iemand wat liefdevol is, altyd daar is. 'n Ma is altyd beskikbaar. Sy is altyd daar vir jou. Sy help jou met alles. Sy is liefdevol. Al is hulle baie streng, hulle is daar vir mens. Vir my ma beteken vir my die wêreld. Sy het my gehelp, goed grootgemaak. Ek is so respekvolle mens ek is vandag, dankie vir my ma. My ma het my gebring tot waar ek is vandag. My pa het of course gehelp daarmee, maar my ma was altyd daar gewees vir my. Moeders, op Moedersdag. Almal wil altyd vir mamma iets gee wat ek graag wil hê. Maar wat mamma wil hê, is iets wat ons nie altyd gee nie. As jy self 'n ma is, as jy self 'n mamma vir iemand anders is, en dit hoef vir jou eie kinders te wees nie. Mamma soek liefde. Mamas wil voel jy sien haar raak. Mamas wil nie 'n geskenk hê wat jy gaan koop het nie. Ek wil 'n geskenk hê wat uit jou hart uitkom. So ek wil vir elke moeder daar buite vandag sê, mamma, as jy jouself is, gaan jy kry wat jy graag wil hê. Gee jou hart vir jou kinders, vir jou man, wat nie jou as 'n ma het nie, maar sê dankie Jesus, dat ek daar kan wees vir kinders en wees vir alle kinders, 'n mamma, 'n ouma, 'n grootouma en net lief, want dis al wat hulle vra, is jouself. Jy wat altyd daar is vir ander, maar jou eie huis lê daaronder, jou eie kinders het nie tyd nie, maar jy het tyd vir ander. Gee daai tyd 'n bietjie vir jou kinders, want dan sal hulle kom soek na jou, net soos wat ons na ons Papa Jesus moet gaan soek, dan kom soek hy na ons. Wees daar vir hulle en wees lief vir hulle en geniet daai gebrande toast wat jy vanoggend gekry het. En geniet die koue koffie wat dalk met kraanwater gemaak word. En geniet daai ou simpel geskenkie wat jy dink, hoe kom het jy nou jou geld op het gemors? Wees net lief. Nee. Oh my word. Okay. Dink bietjie laat haar tong rol. Yes, dis erg as mens op die spot gesit word. En dan moet onthou net om hierdie kant te kyk. Mamas. Want, ja, want ek gaan nou vir die... Dit gaan vreemd lyk op die video as jy nou so intoe kyk. Ja, mamas. Ek wag. 'n Ma vir 'n Wat is 'n ma? 'n huisgesin bymekaar hou. Ek weet nie. So is dit maar goed, ons weet nie wat altyd agter die skerms gebeur nie. Ons kan net die eindproduk sien. So dankbaar, baie dankie vir elkeen wat vanmôre deel was van hierdie program, net om een ding te doen, en dit is om vir ons ma te sê en vir ons ma's, vir elke vrou, vir elke dogter wat nog ma gaan word. Ons waardeer julle dat julle vrou wees met ons kom deel, en vir die goed wat julle doen en is, wat baie keer nie raak gesien word nie. Nou, ek wil graag vra dat ons almal gaan opstaan, en as jou ma of jou wie ook al naby jou staan, 'n vrou langs jou staan, kom ons maak net seker, ons sit ergens ons hande op hulle. As jou eie vrou by jou is, sit jou hande om haar, as jy die voorreg het om saam met haar vandag hier te wees. Ek wil net graag vir ons 'n gebed doen. Nou, julle sal weet, oral in die skrif was daar vroue, van Esther, Naomi, Rut. En as ons gaan dink aan al die Marias, die wat eerste by die graf was, die wat by die kruis gestaan het en gewag het, en so kan ons aangaan. Elke vrou in die Bybel wat so 'n verskriklike groot werk gedoen het, want dat baie keer nie altyd erkenning gekry het nie, vanuit 'n kultuur. Maar vandag wil ons vir elke ma kom sê, dankie vir wie jy is. Daar's niks wat jy ooit was of gedoen het wat by God voorbygaan nie. En dis vir ons 'n eer en 'n voorreg. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir die manier wat ons vandag vir ons ma's, 'n moeder is net anderste. Daar's net 'n manier wat 'n ma kan lief hê wat nie enige iemand kan doen nie. Ons het ons elkeen so uniek geskep. Daar's dinge wat 'n pa kan doen, Here, wat U ons net, U het dit in ons ingebore laat word. Maar so is daar ook net goed wat U gekies het om vir 'n vrou te gee, wie sy is, wat sy kan doen. Die uithou vermoë, die aanhou, die weer glo, die weer opstaan. En daar's baie van hierdie vroue in hierdie plek vandag wat miskien hulle hart voel, Here, is daar iemand wat weet, wat het ek gedoen, wat is die pad wat ek gestap het om te kom tot waar ek is? Dan hoop ek dat daar iemand in hierdie plek sal wees wat die stem van God sal hoor wat sê, ek weet, ek neem kennis. Nie een van jou dae het by my verby beweeg sonder dat ek daarop gelet het nie. En ons bid nou vir die toekoms, vir 'n pad wat voorlê, vir dit wat nog moet gebeur. Vir dit wat agter ons is, kom eer ons, Here, en ons vertrou U vir die pad vorentoe. Vir elke ma in hierdie plek, ek wil sê dankie vir elke seun en dogter wat vandag hier sit, elke man en vrou wat gered is omdat daar 'n moeder was wat geglo het en gebid het. Toe niemand meer geglo het nie, het sy aangehou. Ons eer hulle, ons seën hulle en ons dankie. Mag dit wat hulle uit U hand ontvang, wat groter is as die geskenkie of die drukkie wat ons vandag wil gee, mag elkeen dit ontvang uit die hand van 'n ewige God wat sê, ek neem kennis en ek weet. En ons eer U, Vader, in die naam van Jesus vir elke vrou in hierdie plek vandag. Amen. Amen. Baie dankie.